Ons lees die oordeenking vir 6 Junie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Marie. Ons titel vir oggend is Allerheiligste. Ons teksvers kom uit Psalm 28 vers 2 en 7. Hoor my smeekstem as ek na U roep om hulp. As ek my hande in gebed uitsteek na die allerheiligste deel van U tempel. Die Here is my sterkte en my beskermer. Op hom het ek vertrou. Hy het my gehelp. God het Moses opdrag gegee om die heilige en die allerheiligste met 'n gordyn te skei, sodat niemand die allerheiligste kon binnegaan nie, behalwe die hoëpriester, wat een keer per jaar bloed op die ark se versoeningsdeksel moes sprinkel om vir die volk se sonde versoening te doen. Niemand sou dit waag om die allerheiligste te betree nie. Die blote gedagte aan die verbode ruimte het die volk met vrees en ontzag gevul. Uit die skrifgedeelte hierbo is dit duidelik dat Dawid so beangs is dat hy sy hande in gebed na die allerheiligste uitsteek. Hy weet dat die allerheiligste die simbool van God se heiligheid en verhewenheid is. Tog nader hy in kinderlike afhanklikheid tot God. Hy weet dat God daar is. Hy sal hoor. Bewus van sy eie nietigheid lig Dawid sy hande vol vertroue na die Here en beskermer agter die voorhangsel. In daardie oomblikke word God vir hom 'n vader van naby, 'n vader wat afbuk na sy kind en hom oplig uit sy omstandighede. Ons mag ons hande vreesloos na God uitsteek. Hy, die God wat in die allerheiligste vertoef, woon ook in ons. Hy is ons Vader, ons sterkte en ons beskermer. Here, dankie dat ek direk met U mag praat. U is heilig en ek is klein en onbenullig. Tog laat U my in U allerheiligste teenwoordigheid toe. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.